In die nuus vanaand, die regering spring in om 17 mans te hulp te snel wat vasgekeer is in die ooste van Oekraïne. Suid-Afrika wil belangrike rolspeler word met ontwikkeling en vervaardiging van entstowwe. Goeienaand en baie welkom by die nuus in Afrikaans. Die SAIK het betroubaar verneem dat 'n Suid-Afrikaner betrokke was in die werwing van 17 mans om te veg in Oekraïne. Die regering het 'n ondersoek gelas na die omstandighede. Die mans is vasgekeer in die oorloggeteisterde Donbasgebied in Oos-Oekraïne en vra hulp. 16 van die groep is vermoedelik van KwaZulu-Natal en 1 van die Oos-Kaap. Die regering sê hy gebruik diplomatiek om die Suid-Afrikaners uit Donbas terug te kry. Die presidentsie het ook 'n skerp veroordeling uitgespreek teen die misbruik van kwesbare jong mense deur individue wat saamwerk met buitelandse weermagte. Under the Foreign Military Assistance Act of 1998, it is illegal for South African citizens and entities to offer or provide military assistance to foreign governments or participate in armies of foreign governments unless authorized by the South African government. Die Oekraïense ambassadeur in Suid-Afrika, Dr. Alexander Scherba, sê die saak word ondersoek. I can assure you that nobody on our side is aware of any big or small group of South Africans stuck in Donbas. And then after that I saw today's headlines in Kenya where 80 Kenyan citizens are in a very similar situation fighting on Russia's side. Scherba sê Oekraïne moedig niemand aan om na 'n oorlogsone te gaan nie. We are not pursuing or persuading any South Africans to put their lives at risk and go to the war zone. That's absolutely clear. Second of all, those foreign citizens who fight on our side, I would be very reluctant to call them mercenaries because we can't, all people who are fighting for money, they're fighting on Russia's side because we cannot offer any financial conditions to anybody comparable to what Russia is offering. Die dodetal van soldate in die oorlog sedert Februarie 2022 is moeilik om akkuraat te peil. Volgens die Verenigde Nasies het die bevestigde burgerlike dodetal in Oekraïne in Julie bykans 14,000 beloop. President Cyril Ramaphosa sê dit is ontstellend om te sien dat buitelanders weggejaag word by hospitale en klinieke in Suid-Afrika. Hy het egter die versekering gegee dat strenger immigrasiewetgewing ingestel en onwettige immigrante gedeporteer sal word. Ramaphosa het tydens 'n antwoordsessie in die nasionale vergadering verwys na 'n onlangse Hooggeregshof beslissing dat net immigrasie en polisiebeamptes paspoorte en ID-dokumente van persone kan eis om hulle wettigheid in die land te verifieer. Die president moes bond staan om die talle vrae oor binne- en buitelandse kwessies te beantwoord. Dit het ingesluit vrae van die IFP oor wat die party beskryf as 'n onwettige migrasiekrisis in die land. Ramaphosa sê die regering sal van tegnologie gebruik maak om toe te slaan op onwettige immigrante en hulle indiensneming in die land te verhoed. Op 'n vraag van die EFF oor die uitkringende bendegeweld en massaskietvoorvalle veral op die Kaapse vlakte, het die president die versekering gegee dat planne in plek is om dit te bekamp. We do believe that we have a credible plan. And it is not only going to be focused on Cape Town, it's going to be focused on other provinces as well. Gauteng has exactly the same problem. The Eastern Cape as well has the same problem, and KZN. Ramaphosa het ontken dat hy enigiets te doen gehad het met die ontplooiing van lede van die spesiale taakmag om die mynmaatskappy Richards Bay Minerals te bewaak. Die KwaZulu-Natalse polisiekommissaris, luitenant-generaal Nhlanhla Mkhwanazi, het vroeër beweer dat hy ingelig is dat dit op versoek van die president gedoen is. The president is not responsible for the authorization of the deployment of the South African police
Service Special Task Force or National Intervention Unit. Such deployments fall within the statutory and operational authority of the National Commissioner of Police. Ramaphosa sê klimaatfinansiering, 'n veerkragtige globale finansiële stelsel en skuldverligting vir ontwikkelende lande is onder Suid-Afrika se besprekingspunte by die opkomende G20-beraad in Johannesburg. We want to see the issue of the cost of debt being addressed because many countries are having to spend the income or the revenue they have largely to pay back debt and not to advance their people's developmental needs such as education, health and many others and infrastructure. Ramaphosa het bevestig dat nog 'n afvaardiging van die regering binnekort Amerika sal besoek om weer te onderhandel oor die FSA se invoertariewe. Hy sê hy is vol vertroue dat 'n ooreenkoms wel bereik sal kan word. Die voormalige Bosasa bedryfshoof, Angelo Agrizzi, is effektief 10 jaar tronkstraf opgelê vir 4 aanklagte van korrupsie. Die Noord-Gautengse Hooggeregshof het hom tot 40 jaar gevonnis, 10 jaar vir elke aanklag, maar hy sal die vonnis samelopend uitdien. Agrizzi het egter 'n pleitooreenkoms en vonnisooreenkoms met die ondersoekdirektoraat teen korrupsie aangegaan. Agrizzi se swak gesondheid is in ag geneem en hy moet ook die nasionale vervolgingsgesag bystaan in sy volgehoue ondersoek. Die vonnis word vir 5 jaar onder streng voorwaardes opgeskort. Advokaat Andrea Johnson, hoof van die ondersoekdirektoraat teen korrupsie, sê die inhegtenisneming van die hoof van misdaadintelligensie, luitenant-generaal Dumisani Khumalo, moet nie gesien word asof sekere individue geteiken word nie. Khumalo en 6 ander misdaadintelligensiebeamptes is deur IDEC in hegtenis geneem vir onder meer aanklagte van korrupsie en manipulasie van die werwingsprosesse. Johnson het ook gereageer op die vonnis en pleitooreenkoms met Agrizzi. Sy sê hy het waardevolle inligting verskaf wat die direktoraat in staat gestel het om bykomende sake wat verband hou met die breër Bosasa korrupsienetwerk te vervolg. Johnson getuig voor die parlementêre ad hoc komitee wat beweringe van kriminele infiltrasie, korrupsie en politieke inmenging in die regstelsel ondersoek. In terms of what we can prove, Honourable Breitenbach, we could only prove the gratifications to him of 2.7 million rands. There is no other evidence. He pleaded guilty to 3 counts of corruption, 1 count of money laundering, a total of 40 years imprisonment, as well as paying back that which he was gratified to the asset forfeiture unit. In return, he gives us something we did not have, which is an answer I gave to the Honourable Malema. There was evidence we did not have. If we didn't get his 204s, I can tell you unequivocally so, it may not be a popular answer, but we would not be able to move on some of those matters that the Honourable Malema mentioned. 'n voertuigkamera het die dramatiese oomblik vasgevang toe 'n vragvliegtuig Dinsdag in Louisville, Kentucky neergestort en aan die brand geslaan het. Minstens 12 mense het gesterf en ondersoekers het die vlugopnemers opgespoor. Die 34-jarige MD-11 vragvliegtuig was op pad na Honolulu met 3 bemanningslede aan boord toe dit net na opstyging neergestort het. Tyfoon Kalmeji het Vietnam getref nadat die tropiese storm 'n spoor van verwoesting in Filippyne gelaat het en die lewens van 114 mense geëis het. Altesaam 127 mense word steeds vermis. Die Filippynese sentrale streke se hoofpaaie was onder water met voertuie wat deur die watermassa meegesleer is en duisende huise is platgevee.
Vietnam het as voorsorgmaatreël 6 lughawens gesluit en sowat 350.000 mense het reeds hul wonings ontruim. Dosyne wêreldleiers het in Brasilië se Amazonestad van Belém aangekom vir die Wêreldleiers Klimaataksieberaad, 'n voorloper tot die Verenigde Nasies se COP20 Klimaatsberaad. Brasilië se president Lula da Silva het die staatshoofde verwelkom. Die VN sê dit is nou bykans onmoontlik om die internasionale doelwit te behaal om globale verwarming tot 1,5 grade Celsius te beperk. Vanjaar se COP30 beraad is presies 'n dekade nadat die Parys Klimaatsooreenkoms onderteken is. 'n Sleutelooreenkoms wat ontwerp is om die ergste gevolge van klimaatsverandering vry te spring. Die VN sê die doelwit om globale verwarming tot 1,5 grade Celsius te beperk is bykans onmoontlik. Nuwe data dui aan dat 2025 waarskynlik die tweede of derde warmste jaar ooit gaan wees. Greenpeace sê politieke leiers moet erken hulle het nie die belofte nagekom wat hulle 10 jaar gelede in Parys gemaak het nie. We have to accelerate on climate change action, and for this we need the political leaders to agree on a global response plan to ensure we can accelerate emissions reduction in key sectors like energy use, agriculture, forest use and land use. If we don't have this, this COP will be a failure at the end and will be a deception at the end. Wêreldwye klimaatsonderhandelinge het 30 jaar gelede begin. Oor die 3 dekades het lande gepoog om uitlaatgasse te beperk en groener energie te begin gebruik, maar nie genoeg om, volgens wetenskaplikes, uiterste aardverwarming oor die volgende paar dekades te voorkom nie. Oor die volgende 2 dae sal toesprake gelewer word deur onder andere 53 wêreldleiers, insluitend die VN se sekretaris-generaal Antonio Guterres, Brittanje se eerste minister Keir Starmer en Prins William. Die leiers van 4 van die wêreld se groot 5ste besoedelaars, China, Amerika, Indië en Rusland, woon nie die COP30 beraad by nie. SABC gasheeruitsaaier van die G20 SA 2025. Suid-Afrika en die vasteland sal nie langer uitsluitlik van eerste wêreldlande afhanklik wees om sy enstowwe te vervaardig nie. 'n Vooraanstaande biofarmaseutiese maatskappy het sy kapasiteit uitgebrei met 'n wêreldklas produkontwikkelingslaboratorium in Kaapstad. Danksy befondsing en vennootskappe met die Gates Stichting, Europese Unie en verskeie individuele lande kan die land nou 'n leidende rol speel in die ontwikkeling en verspreiding van enstowwe. Tydens die COVID-19 pandemie het Suid-Afrika en ander ontwikkelende lande agterweë gebly, terwyl die wêreld gehaas het om enstof te vervaardig en uiteindelik op te gaar. Die swaar lesse wat geleer is tydens die pandemie, het die regering genoop om te verseker dat Afrika nooit weer in so 'n posisie sal wees nie. We are building the capacity to be able to respond in terms of pandemic preparedness. We have seen that when you are not ready, we don't have facilities that you can easily move to manufacture and develop new vaccines. It becomes very problematic. So basically, that is really about it. Looking at TB, looking at HIV and AIDS, and then also maybe with time, identifying other vaccines that are of critical importance to the African continent. By die nuwe laboratorium kan roumateriaal geskep en ontwikkel word tot 'n enstof. 20 miljoen dosisse kan tans vervaardig word, maar met verdere beplande uitbreiding sal meer as 100 miljoen moontlik wees. Over 40 scientists will be able to work in this laboratory, and they can be able to do more than one product at the same time. So it will give us flexibility. It has the latest equipment that you can find anywhere in the world. Die Afrika-Unie Kommissie het om daartoe verbind dat 60% van alle enstowwe ingebruik in Afrika teen 2040 op die vasteland vervaardig word. Dit is belangrik, gegee dat die COVID-pandemie nie die laaste globale gesondheidskrisis sal wees nie.
Die nuwe aanleg sal ook gebruik word vir opleiding en hopelik dien as 'n dryfveer om Suid-Afrika se wêreldklas wetenskaplikes te motiveer om in die land te bly. Mariska Botha, SAK nuus, Kaapstad. 12 nuwe gevalle van aappokke is die afgelope jaar in die land aangemeld, waarvan 2 met 'n nuwe variant verbind word. Volgens die Nasionale Instituut vir Oordraagbare Siektes het die getal gevalle wêreldwyd 'n aansienlike afname getoon sedert die piek van die uitbreking in 2022. Verlede jaar is 3 mense in die land dood aan die aansteeklike siekte en is 25 bevestigde gevalle aangemeld. Die provinsie wat die meeste gevalle van aappokke aangemeld het, is Gauteng met 8, gevolg deur KwaZulu-Natal met 2 en Noordwes en die Wes-Kaap met 1 elk. Geen sterftes is nog vanjaar aangemeld nie. Die jongste geval in KwaZulu-Natal is 'n 40-jarige man wat in die Northdale Hospitaal in Pietermaritzburg behandel word en met die nuwe variant gediagnoseer is. The variant that has been detected in the current case is clade 1B, which we have been informed by the authorities that this is a severe and most transmissible clade in terms of mpox. Die Departement van Gesondheid in KwaZulu-Natal sê hy fokus op 'n aggressiewe strategie om die oordrag van die siekte te beperk. Reaksiespanne monitor al die kontakte van bevestigde gevalle vir 'n tydperk van 21 dae. Simptome sluit in 'n uitslag wat lyk soos blaasies of puisies, koors, hoofpyn en spierpyne, geswelde limfkliere en moegheid. We have mpox vaccine and we are urging communities to go to their nearest facilities. We can arrange that you get this mpox if you are meeting the criteria of getting mpox. But at home, washing of hands with soap and water it's very important. Volgens die Wêreldgesondheidsorganisasie het 27 lande in Afrika altesaam meer as 39,000 gevalle sedert die begin van die jaar aangemeld. En nou vir die markaanwysers soos om 8:00 vanaand. Mossel Bay is een van die gewilde plekke in die Wes-Kaap waarna toeriste nou uitwyk. Maar 'n toestroming van inwoners beteken groter behoefte aan behuising en groter druk op infrastruktuur. Die plaaslike munisipaliteit en private maatskappye het hande gevat om 'n afvalwaterbehandelings sonkragaanlegprojek van stapel te stuur. Die sonkrag-aangedrewe aanlegte word gesien as die toekoms van volhoubare infrastruktuur en sal munisipaliteite help om beter dienste te lewer. Teen 'n koste van R112 miljoen sal die meer as 4000 sonpanele die fasiliteit van krag voorsien. In die tradisionele situasie waar ons almal vir die grid gekyk het en gesê het ons energie moet elders opgewek word, tradisioneel by die koolstasies van Eskom, gewoonlik in Mpumalanga en die oostelike dele van Gauteng, kan jy nou enige plek waar daar 'n ontwikkeling is of jy 'n las het wat dan 'n elektriese las is en 'n verbruik het, kan jy hierdie tipe stelsels opwek en dit gaan 'n mengsel van hierdie energie gebruik om dan op die regte energie wat beskikbaar is op daai tyd te lewer vir die laste op daai perseel. Die Hartenbos aanleg is ontwerp om ononderbroke krag te voorsien. As deel van die meesterplanontwikkeling het ons nou besluit om die 4 mees kritiese aanlegte om hulle van die Eskom grid af te haal, van die Eskom netwerk af te haal, en hierdie was dan een van die aanlegte wat geïdentifiseer is as een van die mees kritiese. En dit is ons dan die solar en batterykrag op die einde van die dag besluit het om dit hier te implementeer. Ja. Op hierdie stadium is ons dorp een van die vinnigste groeiende dorpe in Suid-Afrika in terme van semigrasie, Grootbrak ook, nommer 5 in Suid-Afrika. So ons ervaar magdom mense wat na ons dorp semigreer en ek dink dit is maar deel van 'n groter plan, langtermynbeplanning wanneer jy baie mense het wat na jou dorp
inbeweeg of instroom, dan is dit net so belangrik dat jy vooruit beplan en dat daai infrastruktuur betyds uitgerol word sodat wanneer mense dienste nodig het, dat dit in plek is. Soortgelyke projekte sal na verwagting volgende jaar by afvalwaterbehandelingsaanlegte by Groot Brakrivier en Pinnacle Point in werking wees. Tanya Krause, SAK nuus, Mosselbaai in die Wes-Kaap. Die Afrikaanse nuusspan moet groet, 'n mooi aand verder, totsiens. Goeienaand en hartlik welkom by die Weersentrum. Vanaand sal dit nat wees in die noordelike helfte van Suid-Afrika, sowel as ook langs die ooskus van die land en dan mooi weer oor 'n groot gedeelte van die Wes-Kaap en dan gedeeltelik bewolk oor die Noord-Kaap. Oggendmiskolle en miskolle dan nou vir vanaand in die omgewing van Springbok. Dan 'n baie sterk wind wat kan waai langs Kaapstad en dit is vir vanaand. Nou kyk ons na die toestande vir môre en nog steeds nat in die noordelike helfte van Suid-Afrika. Oggendmiskolle wat kan voorkom hier in die oostelike provinsies en dan steeds oggendmiskolle in Springbok en Alexanderbaai, 'n baie sterk wind langs Kaapstad. Ons kyk nou na waarskuwings wat uitgereik is en dit is vir ewige donderbuie wat kan voorkom in die noordelike provinsies van die land, 'n sterk wind langs Kaapstad en nog steeds 'n sterk wind wat môre in die omgewing van Kaapstad kan voorkom en ewige donderbuie in die noordelike helfte van die land. Nou kyk ons na die temperature, koelerig in Gauteng môre. Ons begin in Johannesburg 13, later 18 sowel as Springs en dan Vereniging se maksimum sal 17 grade Celsius wees. Ons beweeg nou noordwaarts na Limpopo, ook koelerig daar, in Musina 24, Phalaborwa sowel 24, oornag in Bella-Bella 16, later 23 grade Celsius. Nou die volgende provinsie in ons weervoorspelling is Mpumalanga, koelerig daar in Mbombela 17, Carolina 12, later 15 en dan reënerig in Standerton 13, later 17 sal die maksimum wees. Nou beweeg ons na KwaZulu-Natal, ook die matige temperature wat ons kan verwag in Durban 22, Richards Bay 20, Port Shepstone oornag 18, later 20 grade Celsius. Die volgende provinsie dan is die Oos-Kaap en matige temperature wat ons ook daar te wagte kan wees, Oos-London 20, Klippeega 22, Willemore oornag 8, later 26 en bewolk in die dorp. Nou in die Wes-Kaap waar dit baie warm sal wees, veral hier in die noorde, Vredendal se maksimum 40, 39 vir Klein Willem en dan ook hier in Oudtshoorn 35, Beaufort Wes 32 en maksimum vir Kaapstad 31 grade Celsius. Nou beweeg ons na die Noord-Kaap en in Appington 34, de R31, Sutherland oornag 8, later 29 en nou terug in die binneland in die Vrystaat waar dit ook nat sal wees. In Vicksburg 21, Gariep dan 9, later 26, gedeeltelik bewolk in die dorp en dan sluit ons af met Noordwes, baie nat in Noordwes môre en dan Wilmerrandstad 23, Bloemhof 25 en dan die maksimum vir Vryburg 26 grade. Dit is dan al van die Weersentrum. Goeienaand.